Môre môre. Dis Donderdag die 19de Junie. Hier reën dit nie vanoggend nie, maar is nog stikdonker buite. Sonop is eers rondom 7:50, amper 'n uur later as in Johannesburg. En weet jy, dit laat my dink. Soms lyk dit asof daar geen lig kom nie. Nie omdat dit nie gaan kom nie, maar omdat jy op 'n ander plek is. Dis hoe storms ook is. Jy's dalk gehoorsaam. Jy's op pad na die oorkant soos Jesus gesê het. Maar dit voel soos middernag. Dit voel soos, het ek verkeerd gehoor? Hoekom is ek in hierdie storm? Maar in Markus 6 sê Jesus, hy het hulle gestuur. Nie in die sonskyn nie, in die rigting van die storm. En toe hulle roei en die wind teen hulle is, sê die Bybel, hy het hulle gesien. En dan, hy het na hulle gekom op die water en hy wou verby hulle gaan. Wag, wat? Verby hulle? Nie om hulle te los nie, maar soos in die Ou Testament toe God verby Moses en Elia gegaan het. Is 'n openbaring, nie 'n verwerping nie. Jesus wys, ek is nie net hier om jou uit te help nie. Ek is hier om jou oë oop te maak. Ek is nie net jou uitkoms nie. Ek is die ek is in jou storm. En toe hy in die skuit klim, het die wind gaan lê. Nie toe hulle uitgestort is nie, nie toe hulle gebid het nie, toe hy gekom het. Maybe dis vandag waar jy is. Jy's moeg. Jy het gehoor wat Jesus gesê het, maar dit voel soos hy stil. Ek wil jou net herinner, al is daar storms, die plan bly steeds dieselfde. As Jesus gesê het jy gaan oorkant toe, dan sal jy. Die wind verander nie sy woorde nie. Die duisternis verander nie die belofte nie. Kom ons bid saam. Here, ek weet U sien my. Ek weet ek is nie alleen in hierdie skuit nie. Help my om U nie net as 'n uitkoms te sien nie, maar as die God wat op die golwe loop. U plan staan vas en my geloof rus in U teenwoordigheid. Kom klim in, Here Jesus, en bring vrede in Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. En dalk is die manier waarop jy kalm bly in die storm presies hoe iemand anders gaan leer wie Jesus is. Ek hoop jy het 'n geseënde Donderdag.